Ja, ek is Pieter de Villiers. Wat 'n wonderlike voorreg om weer op hierdie bootreis te gaan op 24 Februarie 2023. Ag, die nuwe vriende wat 'n mens kan maak, die manier hoe mense hulle self uitleef. Op hierdie boot is daar dag en nag presies dieselfde. Daar's genoeg vertonings, daar's baie kos. Daar's verskriklike klomp drank. Daar's van alles, iets wat jy op 'n boot nie kan vir jou indink nie, is daar. En ja, kom ons nooi vir julle uit, kom geniet vir ons. Ons is 'n span van 6 uitgeleese gaste wat genooi is om julle vrae te beantwoord wat julle gekwel het deur al die jare oor wat aangaan by die Springbokke. So ja, ons almal was op een of ander manier betrokke by die Springbokke en ons deel graag ons stories met jou. Sien jou daar, kry jou kaartjie baie vroeg en ja, kom ons geniet dit saam. Kry nou jou kajuit vir die rugby bootvaart van 24 Februarie 2023 na die Portugese eilande. Kom kuier saam met Victor Matfield, Dani Gerber, Naas Botha, Robbie Wessels, Nadine en vele meer. Kontak Karin nou by 082-893-7836. Sien jou daar!